vir Louis gevra om sy getuienis met julle te deel. Louis het vir baie lang tyd in sy lewe tyd deur 'n fase gegaan. Waar hy nie autoriteit in sy lewe gehad het nie en klomp goeters oor hom geheers het. Oor God die finale autoriteit in sy lewe was. En oor hy nie net op teenoor God nie. En ek het vir hom gevra om sy storie te deel. Louis, sê net gou vir my, hou maar net lekker naby aan jou mond as jy praat. Sê gou vir my, jy het nie eintlik aan 'n kerk behoort nie. Nee, ek het glad nie. Hoe het jy in die kerk toe gegaan? Ja, gewoon so, ek was die mekaar met Willems en ek was altyd bang om, nie bang nie, maar skaam gevoel om aan die kerk te sit. Okay, so jy het gevoel as jy oor die kerk gaan instap en as... Ja, gaan ek weet voel, ja. Jy gaan weet voel en as om altyd wat jy doen, dan ja. Jy hoort nie, so meteen een weggebruik van die kerk. Ja. Maar ek vertel vir my wat het in jou lewe aangegaan as jy weggebruik van die kerk? Ja, ek het so 10 jaar terug, ek was verslaaf van Willems, was so 10 jaar, ja. Het begin 10 jaar terug vir ek en... Michelle opgebreek het my vrou, daai tyd was ons nog nie getroud nie en ja, ek het begin uitgang nee, ek het daar hard gebreek. So, ja. En ja, ek het begin uitgang in die clubs, ons het begin brands smokkel in die clubs en ja, so 2.5 jaar, 3 jaar toe voel ek nie ek moet hier uittrek en ek is Pretoria toe, ek het daar begin DJ en daar sou het ek in mekaar geraak met die groot drug dealers in Pretoria en ja, ek het mense geken wat die goed self gemaak het en ja, dit was nogal moeilik om uit te kom en onthou ek nog na so 4 jaar te vraag, toe bel ek vir Michelle te vraag van ja, ek moet weer bij uitkom en geen my net die kans dat ek is vastgevang in hierdie goed en jy kan my help. Ja, ons het by mekaar gekom, het goed gegaan vir 'n maand en ja, ek het nooit vir haar geluister nie en toe het ek heeltemal kopie uitgehaak, ek het altyd goed stikken geslaan en ag, die hele gehanteer, ja, baie, ja, ek kaal vol duikie geskop, maar ek was aardig vieslik, ek was, ja, en verlede jaar, maar ek sal dit nooit vergeet, en sy uit die huis het getrek, wat ook verkeerd was, ons het saam geblei, ons was nie getrek nie, ook verkeerd, toe trek sy uit die huis uit, en toe dink ek, ag, nou kan ek ons aangaan, dit is ons nou lekker, en ek sal nooit vergeet, in die 25ste Mei, het ek nog, het was die oggend, ek nog, ek sal nooit vergeet nie, ek sal na een vriend toe van my gegaan en wat ek jare laas gesien het. Ek het saam met hom gewerk, ons het saam dwellings gedoen en ek het geweet saam met die ou paard die ons altyd groot het. Het is amazing, toe krak jy SMS van hierdie ou af en toe dink ek eers lees hierdie ou my gedagtes. Het is ook nie boodskap van Rama af nie, maar het was Psalm 91 vers 7, al val daar duisende lang, so 10.000 by, ek sal niks so tref nie. Ek het gedink, want die ou kan mos nie so iets vir my stuur nie. Hy is dan self op dwelling verslaafd en ek het hom in contact gekom met hom die dag. En hy het vir my gesê, hy het sy hart vir die Here gegee, en toe dink ek, hoe kan ek nie, dit kan nie. ja, hy of hy is op iets. Iets niet. Ja. Ja, en dit het my geplaat uit vrijdag, want ek kon nie slaap nie, en die saterdag is ek baie depressief, en ek het verlang na Michelle, sy is die daar nie, en ek het weer toe gaan die goed te kry, gesnui vir goed, maar dit was die weetste gevoel in my lewe, het gevoel as daar iemand fysisk daar saam met my in die huis is, en ek het gehuil en gesê, Here, as het rarig is, wat daai boodskap gestuur het, wys my. En ek weet, as ek dames in my gehad het, geval kyk en get om hier, en goed, ek, jy kan nie slaap nie, en vir 2 dae sal jy wakker bly, en ek het die sondagoggend wakker geskrik in die bed. It's amazing, en ek het vir die Here gevra die aand, terwyl ek al goed gedoen het en gehuil het, is, as my sjaal huis kom, weet ek gesê, en ek sal my vergeet in die sondag die 27ste, toe ek sien die oggend wakker geskrik, toe sy in die huis. En te weet ek, dit is Here, en ek het gesê het vir die Here, ja, gee my hart my lewe vir die Here. Ek sal nooit vergeet in die huis langs ons het ook toe begin afbrand. En ek sê toe vir Michelle, nee, ek het my lewe gis wat gebeur het en ek gaan nou pas op my neder stap en toe dink sy, ag, is maar weer een van my stories. Ja, of ek is los. Ja, en dis amazing, die maandag, ek het gewoonlik maandag, tel ek die goedjies op vir die week en goed. En, ja, en die ouens waar ek gekruid het, sommer te getrek en dis amazing, een maand, 3 weke het voorbij gegaan, ek het TBN gekyk, kerk, Bybel gelees, maar iets het vir my gesê, nie, die Heilige Gees het vir my gesê, ek moet kerk gegaan, ek moet, en Michelle sy oupa het my genooi en gesê, een maand nadat ek my hart vir die Here gegeet, kom bykie kerk, ek het daarnaast kerk, ek sal nooit vergeet, die oggend voor ons gekom het, het my die DVD gewys, met die kaartjie, ek sal dit nooit vergeet nie. Toe sien ek hierdie jong doop en die, toe laat ek, toe ek in die kerk op, toe sê, ja, maar... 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 Ja, maar...
en ek moet, ek en ek al my klasseer gaan met my, kom met die ander in al in my. Dit is nog iets wat julle twee ou manne wil hê. Sê so maar weer, ek het net so pas gehaal vir julle. Dis is nie net die bedoeling nie, maar julle ry nie, ou. Dis ek wil hê, jy sê julle het 'n passie.